Laat die woorden van mijn mond en die oordenking van mijn hart wel behagelijk wees voor u aangezig, o Heere, mijn rots en mijn verlosser. Gemeente genade, barmhartigheid, vrede van God die Vader en die Heere Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Ik wil aan die voorhou Psalm 150, die tweede en die derde verse. Loof God met basyngeklank, gee om eer, bewijs om dank. Loof om met die harp en luid, loof om met die tromme en fluit. Loof om met die blije snare, al wat klank het, laat het hoor, laat het opklink uit die koor van een juigend, blije skare. Vers 3, loof God, dit is sy bevel, met die helder simbelspel, loof om met die klinkmetaal van die vrolijke simbaal. Loof die Heer en gee om ere, al wat kruip en roer en zweef, al wat asem het en leef. Halleluja, loof die Heere. Ons gaan nou ons geloof belei aan die hand van die apostoliese geloofsbelijdenis. Ons belei as volg. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, onze Heere, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en in een eeuwige lewe. Amen. Ek wil weer aan u voorhou nog een psalm, psalm 30. Sing nou Gods gunsgenote bly, een danklied aan die Heer gewy. Spreek lof, bring in gedagtenis sy naam wat hoog en heilig is. Al laat hy ons een oomblik bewe, sy goedheid dier ons ganse lewe. Dis vers 3 en dan vers 5. Ek het gesê in voorspoedstyd, ek wankel nie in ewigheid, want Heer, u guns het my bewaak, u het my rotsberg vastgemaak, maar sluit u net vir my u oë, dan beef my berg van skrik bevoe. Kom ons luister na die wet van die Heere, soos ons het opgeteken vind in Exodus hoofstuk 20, die wet waarby geen een van ons kon bly nie, daarom het God sy Seun in die wereld gestuur, om vir ons versoening te bewerk. Deur dat hy vir ons gesterf het, en dat hy ook die dood oorwin het, dat hy opgestaan het uit die dood, dat hy na 40 dae wat hy hom lewendig getoon het aan sy disippels, en dat hy daarna opgevaar het naar die hemel, gaan sit het aan die rechterhand van die Vader, en die Vader het die Heilige Gees aan hom gegee, wat hy aan vir ons uitgestort het, om by ons te bly en in ons te woon. En nou kry ons een nieuwe hart, die hart van klip word uitgehaal en ons ontvang een vleeshart. En op hierdie vleeshart staan die gebooie van die Heere geskrywe, waar ons in dankbaarheid teenoor die Heere wil leef, omdat hy ons uit genade gered het. Ons wil nie die wet onderhou, omdat die wet dan sogenaamd saligheid gee nie, want in die wet is daar geen saligheid te vind nie. Maar ons wil in die gebooie van die Heere wandel, omdat ons gered is. So kom ons luister dan na die reël van ons dankbaarheidslewe, Exodus 20 vanaf vers 1. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Heere, jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slavenhuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Heere jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders,
aan die derde en aan die vierde geslag van die wat mij haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat mij liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie eeg breek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Ek hou aan die voor Psalm 25 vers 4 en 5. Terwyl ons dan in dankbaarheid wandel in die wet van die Here, is het ook so dat ons nog nie volmaak is nie en ons voortdurend stry met die sonde wat nog in ons oorgebly het. En terwyl ons dan stry met hierdie sonde wat in ons is, oortree ons ook die wet van die Here en kom ons by hernuwing, vergifnis vir die Here vra vir ons sonde. Psalm 25 vers 4 en 5. God is goed in al sy handel en sy pad is enkel reg. Daarom laat hy sondaars wandel in die waarheid van sy weg. Hy sal met sy hand al lei wat verdwaal was en verlore. Wie sagmoedig is, laat hy wandel op sy regte spore. Vers 5. Ja, Gods weg is goedheid, klaarheid, en sy weg altyd getrou, vir wie wandel in sy waarheid en op sy beloftes bou. Wil my dan, u naam ter eer, al my sondeskuld vergewe, want ek het teen u, o Heer, swaar en menigmaal misdrewe. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons nader tot die troon en ons dankie dat ons met vreugde die wete te kan hê dat Christus vir ons versoening bewerk het en wanneer ons ons sonde bely, u getrou en regverdig is om ons die sonde te vergewe en te reinig van alle ongeregtigheid. Here, dit is u wat ons harte in droefheid bring ooreenkomstig u wil. Want Here, wanneer daar droefheid volgens die wêreld is, werk dit die dood. Maar droefheid volgens u wil werk 'n onberoulike bekering tot redding. Daarom bid ons dan Here dat ons in opregtheid voortdurend ons sondes teenoor u sal bely. Dat ons dit sal bely met die opregte voorneme dat ons ons daarvan sal bekeer. Want as ons ons sonde bely en dit laat staan, dan weet ons sal ons barmhartigheid vind. Kom bid ons dan Here dat ons harte deur u Gees voorberei sal wees om dan in opregtheid tot u troon te nader. Ons dankie dat ons u ons Vader kan noem. Dankie dat u ons gewederbaar het deur u Gees in die wedergeboorte, dat u ons 'n nuwe geboorte geskenk het, dat ons geestelike oë geopen is, ons geestelike ore geopen is, dat ons kan verneem en weet wat u vir ons sê uit u woord uit. Dat u deur die Gees ons in staatsteller is om te kan doen wat u van ons vereis. Kom bid ons dan Here, ons is afhanklik van u en u sê vir ons dat u voortdurend u Gees aan ons wil gee wat dit dan vir u bid. Want wie van die mense is daar wat as sy kind om 'n brood vra, om 'n klip sal gee of wanneer hy om 'n eier vra vir hom 'n skerpioen sal gee of as hy vir hom 'n vis vra vir hom 'n slang sal gee. As ons dan wat sleg is weet om goeie gawes aan ons kinders te gee, hoeveel te meer wil u vir ons die Heilige Gees gee vir ons wat u bid. Daarom bid ons Here dat u deur u Gees ons sal bekragtig en sal versterk. Ons afhanklikheid is van u. Ons leer by Petrus waar hy in die tuin van Getsemane
valk geraak het en nie gebid het nie, hy en die disciples, dat die Heere Jesus na hom gekom het en vir hulle gesê het, hulle moet waak en bid, dat hulle nie in die versoeking kom nie, want die gees is gewillig, maar die vlees is zwak. Daarom moet hulle bid, dat hulle nie in die versoeking kom nie. En so bid ons dan, Heere, dat U ons sal bewaar van die bose, dat ons nie in die versoeking sal kom nie. Daarom wil ons stry by U in die gebed, teen die bose, teen die verleiding wat in hierdie wereld is, die triadiese vijand wat gesetel is in die oorblijfsel van sonde wat nog in ons is, wat ons wil mislei en verlei tot die sonde. Die wereld wat deur die duivel gebruik word en die duivel self. En ons kom bid dan, Here, dat U ons sal verlos van die bose een wat die wereld en ons vlees wil gebruik teen ons. Ons bid, Here, dan dat ons bekend sal staan as U disippels, want hieraan sal die wereld weet dat ons U disippels is, dat daar liefde onder mekaar is, want liefde is die vervulling van die wet. Ons vra, Here, dat U vir ons as gemeente sal sorg en voorsien. Ons bid, Here, dat ons in mekaar sal goed doen, dat ons die een die ander se las sal dra en so die wet van die liefde sal vervul. Ons bid, Hemelse Vader, dat U ons die krag sal gee en ook die wilskrag sal gee, sodat nie ons wil nie, maar U wil sal geskied. Dat ons nie maar net hoorders van die woord sal wees nie, maar ook daders van die woord. Kom seën ons dan, Here, met geopende oë, geopende ore, geopende harte en maak ons gewillig om te hoor wat U sê en ook te doen wat die Gees aan die gemeente sê. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons skriflesing vind ons in Johannes hoofstuk 6 vers 37 tot 44 en dan ook vers 54. Johannes 6 vers 37 tot 44 en ook Johannes 6 vers 54. Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom en ek sal hom wat na my kom nooit uitwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Toe murmureer die Jode oor hom, omdat hy gesê het, ek is die brood wat uit die hemel neergedaal het. En hulle sê, is hy nie Jesus die Seun van Josef, wie se vader en moeder ons ken nie? Toe sê hy dan, ek het uit die hemel hoe sê hy dan, ek het uit die hemel neergedaal? En Jesus antwoord en sê vir hulle, moenie onder mekaar murmureer nie. Niemand kan na my toe kom, as die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie, en ek sal hom opwek in die laaste dag. En dan ook Johannes 6 vers 54, hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Ons katechisme sondag is sondag 22, vraag en antwoord 57 en 58. Watter troos gee die opstanding van die liggaam aan jou? Antwoord, dat nie alleen my siel na hierdie lewe dadelijk tot Christus sy hoof opgeneem sal word nie, maar ook hierdie selfde liggaam van my, deur die krag van Christus opgewek, weer met my siel verenig en aan die heerlike liggaam van Christus gelykvormig sal word. Vraag en antwoord 58. Watter troos skep jy uit die artikel van die ewige lewe? Antwoord, dat aangesien ek nou al reeds die begin van die ewige vreugde in my hart ervaar, ek na hierdie lewe volkome saligheid sal besit, 'n saligheid wat geen oog gesien, geen oor gehoor en in die hart van die mens ooit opgekom het nie, om God daarin ewig te prys. Die tema van ons boodskap is, dit is die Vader se wil dat sy Seun ons opwek
in die laatste dag om eeuwig bij hom te wees. Wees getroos. Dit is die Vaderse wil dat sy Seun ons opwek op die laatste dag om eeuwig bij hom te wees. Wees getroos. Deur al die eeuwe heen wil mense die kuur hê vir die dood. Hulle soek na die fontein van ewige jeug. En sodoende is die mens van alle eeuwe af besig om te probeer om die geheimenis te ken om ewig te lewe. Maar natuurlik, God het in sy woord vir ons alreeds die antwoord gegee. Maar omdat die mens nie God soek nie en afwyk van God af, is hy voortdurend om alternatiewe te soek om hom ewig te laat lewe. Google in samenwerking met verskeie wetenskaplikes en laboratoriums en ryk sakemanne is besig met 'n projek om degenererende siektes wat met oud word gepaard gaan te probeer elimineer en poog om mense se lewens te verleng. Om sodoende op die ou end alles te elimineer wat die oud word proses bevorder om sodoende die dood te oorwin. Die argument is dat die mens se lewensstandaard alreeds die afgelope 200 jaar verdubbel het van die gemiddelde ouderdom van omtrent 40 jaar oud het dit in sekere lande gegroei tot ouer as 80 jaar wat die gemiddelde ouderdom van mense is. Maar nou is die siektes wat in veral die ouer jare, nie afwesig in jonger is nie, maar meer in die mense wat ouer is, voorkom, soos kanker, dementia, hartprobleme, ensovoorts. En dit is as gevolg van die feit dat mense nou langer leef. As gevolg van die feit dat daar inentings ontwikkel is teen tuberkulose en polio en pokke en verskeie van hierdie siektes wat van een persoon na 'n ander persoon oorgedra word en 'n hele populasie dan daardeur besmet word en baie mense het gesterf en sommige het daardeur gekom en 'n groep mense het weerstand opgebou teen sekere van hierdie siektes en hulle kon dan inentings ontwikkel. En nou is hierdie inentings vir almal gegee, beskikbaar gestel en dit het die populasie in staat gestel om daardie siektes in 'n groot mate te kon teestaan en is daar dan ook baie vordering gemaak om inflammasie dan ook te kan oorwin. Wetenskaplikes van dan hierdie maatskappy wat Google dan in samenwerking met ander gestig het, het die volgende redenasies. Hulle sê wel, terwyl ons dan nou ons ouderdom oor die laaste 200 jaar kon verdubbel, die gemiddelde sterfte ouderdom, as ons dit so kan stel, het hulle ook dan wetenskaplik begin kyk na die natuur. Daar is knaagdiere wat gemiddelde ouderdom van 3 jaar bereik. Baie rotspesies word gemiddeld van 3 jaar oud. Maar die molrot, wat ook 'n knaagdier is, leef tot 30 jaar. En hulle wil uitvind waarom dit dan is dat die een knaagdier 3 jaar en die ander een 30 jaar oud word, dat die een se lewenstyd 10 jaar langer is as die ander een. Die ronde wurm se DNA is ook al ontsyfer en daar is met genetiese manipulering van die DNA een letter wat geneties gemanipuleer is,
En dit het ronde wurms in staat gestel om in plaats van een gemiddelde levenstijd van 3 weken te hee, het dit nou vir hulle een leven van 6 weke verleng, tot 6 weke verleng. En sodoende is daar baie navorsing wat hulle nog wil doen en sê dat hulle oor 10 na 15 jaar sal hulle kure beskikbaar stel, middele beskikbaar stel wat die mens baie ouer sal het kan word. Baie mense glo dat die oplossing vir 'n lang en gesonde lewe is aanvullings. Wel, as ons dink in terme van die sondeval en as ons gaan kyk na die Here se dieet wat hy aan Adam en Eva gegee het, dat hulle van al die bome van die tuin mag geëet het, van hulle vrugte, dan nadat hulle uit die tuin na die sondeval dan verban is uit die tuin uit, het die Here gesê, die plante van die veld sal julle vrugte wees. En dan na die vloed lees ons dat die Here vir Noag sê, dat al die kruipende diere sal julle voedsel wees. So daarby kan ons moontlik aflei, terwyl die Bybel nie 'n dieetkundige boek is nie, maar aflei dat die nutriënte van die voedsel wat die mense geëet het, dan gebreke in sekere vitamines en minerale geword het en dat daar moontlik dan 'n rede kan wees om vitamine en aanvullings te kan gebruik. Maar het is ook duidelik dat sterk gene ook 'n baie goeie rol speel of 'n baie belangrike rol speel in mense se ouderdom. Maar wat sou 'n lang lewe ons baat, want ons weet op die ou end kan ons nie ons lewe tot die mate verleng dat ons die dood kan oorwin nie. Dood is vir ons volgens die skrif verseker. Soos die Hebreërs skrywer dit stel, dit is vir die mens bestem om eenmaal te sterwe, daarna die oordeel. Dan gaan kyk ons na wat Salomo, hy skets 'n scenario in die boek Prediker, en hierdie scenario is, omdat dit in die poëtiese vorm geskryf is, wysheidsliteratuur, is hier 'n hiperbool in, wat die volgende sê, ja, al lewe hy ook 2 maal 1000 jaar, en geniet nie die goeie nie, gaan nie alles na een en dieselfde plek nie, al die moeitevolle arbeid van 'n mens is vir sy mond, en toch word die begeerte nie bevredig nie. En so om kort saam te vat, wat Salomo hier sê is, hy skep 'n hiperbool, dat van iemand wat dan arm is, en dan nie die goeie kan geniet nie. Ons weet ook dat Salomo sê, dat sommige mense het baie, maar God stel hulle ook nie in staat om die goeie te kan geniet nie. En so vir die persoon wat dan in hierdie lewe nie die goeie kan geniet nie, al sou hy hiperbool 2000 jaar oud word, en hy dit nie kon geniet nie, op die ou eind gaan hy in elk geval sterf, en 2000 jaar sal op die ou einde ook uithardloop. So wat baat die mens, al sou hy 2000 jaar leef? En ons kan dit van die oogpunt van 'n ongelowige en vanuit die oogpunt van 'n gelowige kan ons beide daaraan kyk. Uit die oogpunt van die ongelowige sal sy tyd in op die ou end uithardloop. Op die punt van die gelowige weet ons dat ons 'n stryd het teen sonde, teen ons vlees, teen die oorblyfsels van die sonde wat in ons vlees is, teen die wêreld en die wêreldse begeerlikhede, teen die duiwel. Daar is hierdie geestelike stryd wat elke dag woed. En dis nie 'n stryd wat ons vir duisende jare wil stry nie. En so vanuit die oogpunt van die gelowige en die ongelowige is dit nie 'n oplossing om 'n lewe te verleng nie. Inteendeel, die kind van God, soos wat in Romeine 8 sê, sug
na die wederkomst van Christus, die einde van hierdie aardse strijd en om eeuwig by die Here te wees. Hosinus vra baie belangrike vraag met betrekking tot die dood, die siel. En ons het nou al reeds gesê waar Hosinus dan vandaan kom. Hy is een van die hoofopstellers gewees van die Heidelbergse Katechismus en sy kommentaar het skatboek is vir ons baie belangrik om die vertrekpunt waarom hierdie katechismus geskryf is te kan verstaan. En Hosinus vra belangrike vrae en hy antwoord ook dan belangrike vrae. Vrae soos onder andere, is die siel onsterflik? En die rede waarom hierdie vraag gevra is, is omdat daar in Hosinus se tyd juist Anabaptiste was, wat dan die leer van of die sterwe van die siel of die siele slaap dan verkondig het. Daarby dan word gekyk na die poëtiese boeke veral en dan die beskrywende woord en dit is nie net tot die poëtiese boeke wat hierdie woorde dan beperk is nie, maar dat die poëtiese boeke veral hierdie beeld van slaap gebruik vir die dood. En as u al iemand gesien het wat afgesterf het, moontlik iemand van u geliefdes, dan sal u weet dat wanneer daar die persoon dan sterf en daar op die bed lê, dan lyk dit compleet soos iemand wat besig is om te slaap. En so daarom is dit nie 'n wonder dat die Bybel die woord slaap gebruik vir die dood nie. Die woord in Afrikaans wat gebruik word is ontslaap of die ontslapenis. Maar dit beteken nie dat die siel gaan slaap of dat die siel ook sterf en met die opstanding van die liggaam ook lewende gemaak moet word, soos wat die liggaam lewende gemaak word uit die graf uit opgewek word nie. So die siel is beslis nie iets wat sterf nie. En so ons moet na die skrif gaan kyk om te kan sien wat leer die skrif vir ons met betrekking tot die siel. Jesus het vertel van die ryk man en Lazarus wat beide gesterf het en dat beide van hulle toe hulle gesterf het, die eense siel dan in die vertroosting ingegaan het. Lazarus se siel was in vertroosting gewees en die siel van die ryk man was in pyniging gewees. Party mense sê wel, dit is 'n gelykenis wat vertel word, so dit geld nie, want ons kan nie gelykenisse gebruik vir leerstellings nie. Maar dan Christus praat oor Abraham en Isaac en Jakob, toe God aan Moses verskyn het by die brandende bos en aan Moses gesê het, ek is die God van Abraham en Isaac en Jakob. En hy verwys nie na Abraham, Isaac en Jakob in die verlede tyd nie, maar in die teenswoordige tyd, nie ek was hulle God nie, maar ek is hulle God, wat dan duidelik aandui, dat alhoewel hulle honderde jare van tevore gesterf het, hulle lewe en God nog steeds hulle God is. Paulus sê aan die Filippense dat hy verlange het om heen te gaan en by Christus te wees, want dit is verreweg die beste. En so Paulus sê dat hy hierdie verlange, wanneer hy dan sterf, dan gaan hy dadelijk heen en hy is dadelijk in die teenwoordigheid van Christus. Wat nie sou beteken, wanneer daar dan 'n sieleslaap sou gewees het, sou dit dan nie beteken dat die apostel Paulus gesterf het en dadelijk in die teenwoordigheid van Christus sou wees nie, maar dat hy dan vir baie lang tyd in die graf sou wees. En so dan sou dit eintlik beter wees vir iemand om 'n lang lewe in hierdie wêreld te hê, want hoe langer sy lewe in hierdie wêreld is, hoe langer kan hy dan 'n vrugtevolle lewe lei ter wille van
die koninkrijk van God. Maar het is duidelijk dat die apostel Paulus, hy word van weerskante af gedring. Hy het verlangen om heen te gaan en met sy heen gaan dadelijk in die teenwoordigheid van Christus te wees. En aan die andere kant om vruchtevolle arbeid vir die Here te doen. Paulus sê ook in 2 Korintiërs hoofstuk 5, gebruik hy die terminologie van om uit te woon en om in te woon. Uit te woon, die Griekse woord, die voorvoegsel ek, wat uit beteken, en dan hier die stamwoord, wat die by mekaar voeg van ek en demos is, en demos is mense van een stad, dis waar ons die woord demokrasie het, so die woorde wat dan saamgevoeg word om inwoon en uitwoon te gebruik is, dan ek demos en endemos, en dan hulle verbuiging word hier gebruik, maar dit is die waarop die stamwoorde dan neerkom. En so Paulus sê dan om uit te woon uit die lichaam is dan soos om vanuit een stad uit weg te beweeg en dan in een ander stad te gaan woon. Om dan vanuit hierdie wereld uit te leef na een ander wereld en daar in te woon. So dit is baie duidelijk dat diegene wat hier sterf uitwoon uit die lichaam en dan dadelijk inwoon in die heerlijkheid van die Here. So dit, geen een van hierdie woorde sou enigszins sin maak met betrekking tot die sielenslaap nie, maar dit maak baie duidelik sin in die lig daarvan dat die siel nie sterf wanneer die lichaam sterf nie, maar dat die siel, of ons gebruik ook die synoniem, die gees van die mens, dan terugkeer na God wat het gegee het. Christus wys ook dat die siel onsterflik is, Matteus 10 vers 28, en moet nie vrees vir die wat die lichaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie, maar vrees hom liever, wat die siel, sowel as die lichaam, kan verderwe in die hel. So dit is duidelik vir ons, dat die siel is onsterfbaar, onsterflik. Daar is baie mense wat die dood vrees. En as ons denk in termen van diegene wat die dood vrees, want daar is, vooral wanneer daar onkunde is met betrekking tot die dood en tot die oordeel van God, dan is daar baie vrees. Maar as ons weet wat God in sy woord sê met betrekking tot die oordeel, tot die wat die dood en die oordeel aan betref, en wat versoening betref, wat ons van die oordeel verlos, dan het ons rustigheid, en dan het ons, daar is twee maniere waarop die opstanding uit die dood dan gebruik word vir die gelowige, en dit word heel eerste verwys na die eerste opstanding. Die eerste opstanding is die opstanding vanuit die geestelike doodsheid na geestelike lewe. En dan ook die tweede opstanding. Die tweede opstanding is dan die opstanding aan die einde, by die volleinding van alle dinge. Dit wat ons hier dan na kyk, die opstanding van die lichaam, is dan dit wat die apostoliese geloofsbelijdenis hier vir ons leer, en wat die apostoliese geloofsbelijdenis dan hoofsaaklik op fokus, is dan die opstanding van die lichaam aan die einde van tyd, soos wat ons dit ken hier op aarde. En so dit is wanneer God die ontbinde lichaam, wat sy molekules verander is en in die grond opgeneem is, afgebreek is na ander elemente, om hulle weer by mekaar te laat kom, uit die stof van die ou lichaam, en met dit een nieuwe lichaam te formeer. Daar die siel wat dan in hierdie lewe niet gemaakt is, en dan wat die lichaam wat dan sterf, en die siel of die gees skei dan van die lichaam,
die siel of die gees gaan terug naar God wat het gegee het, en die lichaam gaan naar die graf. Dan zal God hier die niet gemaakte lichaam opwek en dit zal dan verenigd worden van die siel wat dan van God komt en dit zal dan voor altijd verenigd wees en daar zal nooit weer een scheiding tussen die lichaam en die siel, of ons gebruikelijk synoniem, lichaam en die gees, zal daar weer wees nie. Dood zal daar nooit meer wees nie. En so wanneer Christus dan die woorden noem, die opstanding zal plaasvind op die laatste dag. Hij gebruikt hier die term 4 keer in die gelezen gedeelte, in Johannes hoofdstuk 6. 4 keer wordt die term die laatste dag gebruikt. En hier is iets wat van een eschatologische les, want die eschaton is die leer aangaande die laatste dingen, die eschatologie. En dan die leer aangaande die laatste dingen, is dan dat die wederkomst volgens een nie verbonds siening nie, word dan gezien in die licht van een wegraping, een 7 jaar van verdrukking, 1000 jaar van vrede, en dan een kort rukkie waar die duivel vrygelaat word, en dan so met andere woorden van die opwekking van die lichaam af, tot en met die laatste dag, is dan eindelijk 1700 jaar, 1007 jaar, ten minste later. So, diegene wat dan uit eschatologische oogpunt dan so een redenasie het, gaan dit baie moeilik bewys dat hulle glo dat die opwekking sal wees op die laatste dag. Daarom is so een leerstelling heeltemal vreemd aan dit wat die woord van God vir ons leer. Die woord van God wijst voor ons dat die laatste vijand, zoals wat die apostel Paulus dit in 1 Korintiërs hoofstuk 15 voor ons leer, wat oorwin word, is die dood. En dit gebeur met die volleinding wanneer die laatste vijand dan aan Christus onderwerp word, want hy het opgevaar naar die hemel, die Vader het aan die Seun gesê, sit aan my rechterhand totdat ek jou vijanden gemaakt het, een voetbank van jou voeten, en die laatste vijand wat oorwin moet word is die dood, en die laatste vijand word oorwin dat wanneer ons as gelowiges opgewek word, ons gees na ons nieuwe lichaam, wat uit die stof van die oude lichaam opgewek word, dan verenig, dit is bij die laatste dag. En so, dit vind ons dan hier eschatologische les, dat mense wat dan hier die siening huldig van een wegraping en een 7 jaar van groot verdrukking en een 1000-jarige vrederijk, hulle self nie kan verantwoord met betrekking tot Christus, wat dan sê dat hier die dinge sal wees op die laatste dag nie. So weet ons dat daar een toekomstige opstanding sal plaasvind, en ons weet dit omdat die woord van God dit vir ons leer. Ons kan dit by geen wetenskap leer nie, ons kan dit nie by die disciplines van natuurkunde of by enige ander discipline, biologie, skeikunde enzovoorts kan ons dit leer nie. Ons leer dit uit die beloftes van Godse woord en ons het verskeie van daar die skrifgedeeltes al reeds het ons gelees. Ek wil net weer vir u ene aanhaal, Daniël hoofstuk 12 vers 2, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap, en weer eens word hier die woord, hier die beeld gebruik van slaap vir die dood, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe en sommige tot die grootsmaatheid vir ewig afgryslik. In die Oude Testament en ook in die Nieuwe Testament, en daar die gedeelte wat ons gelees het by ons gelese gedeelte in Johannes 6, maak het ook vir ons duidelik. So hoe gaan ons lichaam lyk wat uit die dood het opgestaan het? Want dit moet ook deel van ons troos wees. Ons wil seker graag weet, hoe sal ons lyk? Wel,
Dit is voor ons moeilijk om daar die vraag te antwoorden, want dit is ook waarschijnlijk een vraag wat aan die apostels gevraagd is. Johannes stelt dit so in 1 Johannes 3 vers 2 en 3. Geliefdes, nou is ons kinders van God en dit is nog niet geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelijk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hier die hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Ons weet dat die lichaam gaan opstaan, ons weet dat ons een volmaakte lichaam sal hê, een lichaam wat nie weer aan die dood blootgestel sal word nie, wat nie sal kan sterf nie. So ons weet dit, maar die specifieke detail daarvan, dit weet ons nie. So ons, dit is nog nie bekend wat ons sal wees nie, maar ons weet, ons sal opstaan, ons weet, ons sal een lichaam hê. En so, wanneer ons kom na die vrees vir die dood, dan is dit juist hier die vrees vir die dood, wat alleen die gelovige ken. Die vrees vir die dood is iets wat die gelovige ken, omdat die gelovige sy verstand verhelder is. Die gelovige sy geestelike sintuie is levend gemaakt, om die woord van God te kan lees, te kan insien, te kan verstaan, te kan hoor. En wanneer die kind van God dan verneem van die voortdurend leer van die ewige verdoemenis, die dood, dan is dit die kind van God wat vrees. Daarom sê Hebreërs hoofstuk 2 vers 14 tot 16, aangesien die kinders dan vrees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op diezelfde manier deelagtig geword, zodat hij dier die dood hom tot niet kon maken wat mag het oor die dood, dit is die duivel. En allemaal kon bevry, wat hulle hele lewe lang uit vrees vir die dood aan slavernij onderworpen was. Want waarlik, hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy hom. En so ons sien hierin, allemaal kon bevry wat hulle hele lewe lang uit vrees vir die dood aan slavernij onderworpen was. So die vrygemaakt is, is diegene wat vrees, en dit is hulle wat moet troos geleer word. Ons dink, maar dit is die wereld wat vrees vir die dood. Ons moet besef dat die wereld is besig om die gewete stil te maak wat hulle aan hierdie dinge herinner. En so eintlik is dit in 'n groot mate nie 'n vrees wat normaalweg by die wêreld bestaan nie, tensy mense besef dis nou die einde. Ons sien dit byvoorbeeld in die lewe van Saul, koning Saul. Koning Saul het in konstante rebellie teen God geleef. En hy is deur Samuel gewaarsku. Maar hy het hom nie laat waarsku nie. Hy het geen vrees gehad vir God nie. Geen vrees vir die dood nie. In so mate dat al was hy gewaarsku deur Samuel, al is hy gewaarsku deur ander profete, hy het die profete of die priesters van God laat doodmaak, geen vrees gehad dat die oordeel hom sal tref omdat hy die gesante van God doodgemaak het nie. Het Saul gegaan en hy het selfs die einde het hy sy eie lewe geneem om te wys net dat hy geen vrees vir die dood gehad het nie. Hy het gevrees om verneder te word, maar hy het nie die dood gevrees nie in sy blindheid en in sy dwaasheid. Ook Judas het die dood nie gevrees nie en daarom nadat hy Christus verraai het, het hy gegaan om homself te gaan ophang. Een van die sondaars wat aan die kruis is, die twee sondaars, die een het gelowig geword, die een het sy vertroue op God geplaas, omdat God in sy hart gewerk het, en die ander het nie gevrees nie, want die een wat op Christus vertrou het, en gesê, denk aan my Here as u in u koninkryk kom, het
Die ander een vermaan, Lukas 24 vers 30, maar die ander een antwoord en bestraf om en sê, vrees jij ook God niet terwijl jij in diezelfde oordeel is? Hy het nie God gevrees nie, hy het nie die dood gevrees nie. Selfs in die laaste oomblikke van sy lewe. Vir die gelowiges is dit vrees aan Jan, net as ons dit lees. Maar vir hulle wat verblind is, is dit geen vrees nie, totdat dit te laat is. Die gelowiges vrees, maar hulle word verlos van hierdie vrees en het vrede met God. Dis die gelowiges wat troos het, dis die gelowiges wat vrede met God het. So daar is 'n God wat al my dade en woorde in boeke opgeteken het, en die Nederlandse geloofsbelijdenis sê dat hierdie boeke is die boeke van ons gewete, en ons weet dat ons gevalle wesens is, en ons weet dat God haat sonde en hy is regverdig, hy is 'n regverdige regter, en dat ons sonde nooit ongestraf sal bly nie. Ons gewete is sensitief gemaak en ons weet wat na die dood gebeur, ons vrees baie keer die dood, maar ons word voortdurend getroos met die kennis van die waarheid met betrekking tot die dood en die wederopstanding en die ewige lewe. En dis ook waarmee ek u vanmôre uit Godse woord en die katekismus wil troos. Ons gewete wat vrees kan slegs ter ruste gelê word in die feit dat God sy seun Christus in die wêreld gestuur het en ons sonde op hom geneem het, en dat ons nooit dat daardie sonde nie ongestraf gebly het nie, maar in Christus gestraf is, maar ons sal nooit vir daardie sonde gestraf word nie. So ons gewete word ter ruste, of die vrees word ter ruste gelê met hierdie feit dat ons sondes in Christus versoen is. Kind van God, ons het nodig om deur hierdie wete getroos te word. Christus het diegene verlos wat sy eie is, die uitverkoren is, vir hulle wat hulle hele lewe in vrees vir die dood geleef het. Want kind van God, dit is geopenbaar wat gebeur met diegene wat deur die genade en die barmhartigheid van God in hom glo, wat met hulle sal gebeur. Hulle skuld is vergewe, hulle kom nie in die veroordeling nie. Wanneer ons sterf, is ons dadelik in die teenwoordigheid van Christus. My liggaam sal eendag opgewek word uit die graf uit, uit die stof van hierdie aarde uit, so saad wat in die grond geplant is en wat wag vir ontkieming, so sal my liggaam opgewek word die laaste dag. Dan sal my onsienlike deel, dit is my gees of my siel, sal dan met hierdie liggaam verenig word, die innerlike onsienlike deel en die uiterlike sigbare deel, en ons sal dan vir ewig by die Here wees. Ons het groot troos wat die Here vir ons gee. Maar vir diegene wat ongelowig is, het ewige afgryse wat hulle te wagte is. So watter troos hou die opstanding vir my in? Dat nie alleen my siel na hierdie lewe dadelik tot Christus sy hoof geneem sal word nie, maar ook hierdie selfde liggaam van my deur die krag van Christus opgewek, weer met my siel verenig en aan die heerlike liggaam van Christus gelykvormig sal word. En watter troos skep jy uit die artikel van die ewige lewe, dat aangesien ek nou al reeds die begin van die ewige vreugde in my hart ervaar, ek na hierdie lewe volkome saligheid sal besit, 'n saligheid wat geen oog gesien en geen oor gehoor en in die hart van geen mens ooit opgekom het nie, om God daarin ewig te prys. En so vir ons as gelowiges het ons hierdie heerlike vooruitsig van die ewige lewe. Daarom is die sterfdag beter as die geboortedag. Die ewige lewe is 'n lewe wat aan God behoort. Dis 'n lewe wat van God afkomstig is. Die ewige lewe bestaan in die persoon van die goddelike drie-eenheid, naamlik Christus. 1 Johannes 5 vers 20, en ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het
om die waarachtige te ken. En ons is in die waarachtige, in sy Seun, Jesus Christus. Hy is die waarachtige God en die ewige lewe. So dit beteken dat die lewe wat geen begin en geen einde geken het nie, is ons deel. Hy wat geen begin en geen einde het nie, maar die begin en die einde is, die Alfa en die Omega is, sy lewe word aan ons gegee. Ons het die ewige lewe. Die eerste Adam, God het dan in hom die asem van die lewe in sy neus geblaas en hy het van God lewe ontvang. Maar hy het hierdie lewe verspeel en die dood gekies. En nou skenk God aan ons nie net lewe nie, soos wat hy aan Adam geskenk het nie, maar skenk aan ons ewige lewe. Ons sal nooit verlore gaan nie, ons sal altyd in die beskerming van God wees. Op grond van wat Christus gedoen het, het God die Heilige Gees aan sy Seun gegee en die Heilige Gees is vir ons uitgestuur om vir ons op grond van die versoening van Christus die ewige lewe te gee. Dis nimmer eindigende lewe. Dit sal 'n lewe wees wat saam met 'n opgewekte liggaam tot in alle ewigheid sal voortduur. Dit sal dan die volmaakte restaurasie van die beeld van God wees. Hierdie gebeurtenis gaan dan die volmaakte kennis van God vir ons inhou. Dan sal ons die volmaakte sondelose optrede hê. Ons sal volmaakte dankbaarheid hê. Ons sal volmaakte wysheid hê. Ons sal volmaakte vrede en harmonie hê. Ons sal volmaakte vreugde hê. En ons sal die ewige inwoning van die Gees van God in ons hê. Johannes 14 vers 16. En ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. So wie gee die ewige lewe? Die ewige lewe word deur God alleen gegee. Hy gee dit aan sy uitverkorenes. Maar dit is nie net tot heerlikheid nie, maar vir die ongelowiges is daar ook 'n wederopstanding van die liggaam, maar dit is 'n opstanding wat beskik is tot ewige oordeel, verderf en straf. Hoe word die ewige lewe gegee? Dit word gegee deur geloof. God skenk aan ons geloof om in hom te vertrou, die hand wat die belofte van God gryp in Christus is ook self 'n geskenk wat God ons gee. Galasiërs 3 vers 11 en dat niemand deur die wet by God geregverdig word nie is duidelik, want die regverdige sal uit die geloof lewe. En die geloof is self 'n gawe van God, Efesiërs 2 vers 8 en 9. So wanneer word die ewige lewe gegee? Die ewige lewe word vir ons in hierdie lewe gegee deur middel van die prediking van God se woord en die werking van die Heilige Gees. Hoe word ons verseker van die ewige lewe? Hosea sê ons kan in hierdie lewe weet en ons moet in hierdie lewe weet en ons moet die versekering hê in kontras met die Romeinse kerk wat sê geen een sal weet nie, ons sal maar eendag sien. Die Romeinse sê ons lewe maar in blote onsekerheid, maar die protestante het gesê dit is iets wat God wil hê ons verseker van moet weet en dit is iets wat ons verseker kan weet. Want hy wat 'n goeie werk begin het, sal dit volëindig tot op die dag van Christus. Dit is 'n werk wat deur God begin is en deur God volëindig sal word. Daarom is dit 'n werk wat nooit halfpad gelos sal word nie. Dit kan gesien word deur die feit dat God 'n werk in ons begin het, dit in ons voortduur en dit in ons volëindig sal word. Volharding is een bewys van vele bewyse. Ons het begin met die
lewe wat God ons gegee het en die behoud van daardie lewe wat ons tot in alle ewigheid sal hê, word ook gekenmerk deur die vrug, die onfeilbare vrug van die uitverkorenes. Kind van God, ons het groot troos. Ons het 'n groot verantwoordelikheid om onsself te voed met hierdie versekering wat God in sy woord vir ons gee, dat ons eie sal maak, dat ons in die woord van die Here sal lees en God se woord sal bestudeer, om dan in hierdie vrees van die Here die troos van die Here te kan vind. En wanneer ons in die troos is, is daar geen hysterie, geen vrees, geen bangheid nie, maar is daar net 'n sterker groeiende vertroue wat ons op God het. Kind van God, laat jou vrese te ruste gelê word deur middel van die woord van God wat vir ons troos bied. Amen, kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie dat U ons troos. Dankie dat U ons 'n trooster gegee het. Dankie Here dat U ons die versekering gee in ons lewe, die vrug wat die Gees in ons werk. Nie 'n vrug wat uit onsself uitgewerk word nie, maar die vrug wat U Gees werk in ons. 'N Vrug waarin daar liefde vir God en liefde vir ons naaste is. Ons kom bid Hemelse Vader dat ons, terwyl ons elke geleentheid het, help van ons om die geleenthede nie te verspeel nie, maar dat ons U woord sal lees en dat ons versekering van ons saligheid al groter sal word, hoe beter ons U en U woord ken. Dankie Here dat U ons so groot troos gegee het. Vergewe ons waar ons in soveel vrees en hysterie baie keer ons lewe deurbring, omdat ons nie getrou is daaraan om dit wat U vir ons geleer het, om dit ter harte te neem nie. Daarom vind ons dan hierdie stryd in ons lewe as gevolg van ons ongehoorsaamheid. Vergewe ons daarvoor en rig ons oë op Jesus, die leidsman en die volleinder van ons geloof. Ons bid dit in sy wonderlike naam alleen. Amen. Ek wil aan u voorhou Psalm 'n verskoning skrifberuiming 18-1 vers 4 en ook vers 6. Ek sien toe weer in hemelsfere die skaar wat ligtend voor God staan. Hy was bekleed met lang wit klere, maar wie is hul en waar vandaan? Toe kom by my gesigsverrukking, 'n stem my reisend tegemoet. Die skaar kom uit die groot verdrukking, gereinig in die lam se bloed. Hul sal nie langer honger kry nie, geen son sal oor hul hoofde brand. Hul sal nie langer dors meer ly nie, by sonstraal in die somerland. Langs altyd helder waterbane, lei nou die lam hul voetstap heen, en God veeg van hul oog die trane, deur hul in droefenis geween. Wil jy net herinner aan die bydraes wat jy kan gee? Jy kan in die YouTube se informatieblokkie kyk, die rekeninge van die diakonie van die kerkraad en dan ook van die sisters is dan daar opgeteken as u vir ons 'n bydrae wil maak. Daar is ook 'n skakel na ons Facebookblad waar die Zapper kode is. U kan dan ook vir ons 'n betaling deur Zapper maak vir die diakonie as u dit moontlik vind. Kom ons ontvang dan nou die seën van die Here en dan gaan ons in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees wees en bly met ons elkeen. Amen.